wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Soos wat dit warmer raak in die groot bos, kom die diere meer uit en soek kos. Hulle weet, hulle moet in die somer baie hard werk om hulle spense vol te kry, voordat die herfs en daarna die lang winter kom. Maar die bosdiere is baie bly en dankbaar dat die natuur in die groot bos vir almal kos en water gee. Hulle is ook dankbaar dat hulle elkeen hulle spesiale huise het waarin hulle veilig kan woon en hulle kleintjies kan grootmaak. Baie van die diere het nuwe kleintjies bygekry. So was daar die bewer, renoster, kameelperd, bobbejaan, aap en sommer heel wat ander nuwe kleintjies in die groot bos. Maar o wee, ou jakkals moes so 'n bietjie verder gaan kos soek, want koning Louis Leeu het hom gewaarsku. As hy weer met sy streke begin, gaan hy kort gevat word, en jakkals is baie bang vir koning Louis. So besluit die ou skelm om eerder 'n draai te gaan maak op boer se plaas. Daar's altyd iets lekkers om aan te knibbel. En as jy versigtig is, kan jy dalk nog 'n lekker vet hammel onder die skape vang. Jakkals is lankal lus vir 'n lekker vet skaap. Maar boer is baie kwaai. Hy tel elke aand die skape wanneer hulle na die skaapkraal toe aangejaag word, om daar vir die nag te slaap. Toe jakkals op die plaas aankom, is die sonnetjie net onder en die maan skyn so plek tussen die wolkies deur. Ou jakkals gaan lê eers in die lang gras op die rand van die plaaswerf. Hy kan sien hoe dat die skape in die kraal begin rondstaan om lêplekke te kry vir die nag. Boer se hond Wagter staan ook daar rond en kyk of al die skape veilig in die kraal is. Kom Wagter, die skape is nou almal in. Kom ons gaan huis toe. Ek is seker mevrou Boer het vir jou iets lekkers by die agterdeur. Kan jy dit nou glo dat 'n jakkals so gelukkig kan wees, dink jakkals en lek sy lippe af. Maar ek moet nie oorhaastig wees nie. Ek moet hierdie jag fyn beplan. Daardie wagterhond van Boer is baie uitgeslaap. Hy kan my voetspore ruik en as hy dit doen, is dit klaar praat met my. Ek sal eers na die wasgoeddraad toe gaan en 'n paar van Katinka se wit sokkies wat daar aan die draad hang aantrek. En dan sal niemand my voetspore kan herken nie. Jakkals is te trots op homself omdat hy so 'n slim plan uitgedink het. Hy gee net 2 spronge by die wasgoeddraad, toe het hy die paar wit sokkies. Ek gaan dit nog nie aantrek nie. Ek moet eers nog 'n plan maak sodat Wagter my nie kan ruik wanneer die wind skielik draai nie. Jakkals dink so 'n bietjie en toe kry hy nog 'n blink plan. Natuurlik, hoe kon ek so agterloosig wees? Daar is 'n hele kraal vol skape, en waar skape is, is daar mos kraalmis. En as ek in die kraalmis rol, gaan ek mos soos 'n skaap ruik, en dan sal 'n wagter my glad nie kan ruik nie. Jakkals se mond begin al hoe meer water. Hy kan al die skaapvleis in sy mond proe. Maar ek moet nie oorhaastig wees nie. Ek wil nie hê die skape moet onraad merk wanneer ek daar aankom en dan begin blær en te kere gaan nie. Dan is ek my hamel kwyt. Nee, ek moet baie versigtig wees. Jakkals dink en dink weer. Toe onthou hy, hy het ook 'n pragtige wit kappie op die wasgoeddraad gesien. Ai, kan dit dan so maklik wees? Ek gaan die kappie opsit en vir die ou skapies gaan kuier. Hulle sal dink dit is Katinka wat by hulle kom gesels. Jakkals draf op sy tone terug na die wasgoeddraad toe en met een sprong pluk hy die wit kappie van die draad af. So ja, nou gaan ek mos soos een van die huismense lyk, dink jakkals trots met die kappie in sy hand. Terug by die kraal sit hy die kappie en die sokkies op die kraalmuur neer en gaan rol in die kraalmis. Liewe aarde, wat 'n mens nie alles sal doen om iets te ete in die hande te kry nie. Oh, nou ruik ek net soos 'n skaap. En ek kan nie sê dat hierdie kraalmis lekker ruik nie. Maar nou ja, as ek wil eet, moet ek seker nie vol vemmies wees nie. Jakkals hou sy neus sommer so ver in die lug, sodat hy nie die kraalmis kan ruik nie. En hy gaan sit 'n entjie van die kraal af en trek die paar wit sokkies aan. En dan sit hy die wit kappie op sy kop en begin stadig aanstap na die kraal toe. Die skape sien iemand aankom, maar lê rustig. Naand, my liewe wolfvriende. Ag, hoe heerlik is dit nie om julle weer te sien nie. Nee, moenie opstaan nie. Ek kom kuier net 'n bietjie. My naam is Dr. Witsokkies en ek kom kyk net of julle almal gesond is. Ek gaan julle nou een vir een ondersoek, net soos julle daar lê. Nou ja, wie is eerste? Ag, ek kan sien julle is skaam. Jakkals kyk vinnig rond en sien 'n lekker vet hamel in die hoek van die kraal. Nancy, ek hoop nie ek pla nie. My naam is Dr. Witsokkies. Boer het my laat ontbid om te kom kyk of julle nog almal mooi gesond is. Nee, moenie opstaan nie, jy kan net so lê. Ek gaan net my oor teen jou bors hou om te hoor of jou hart nog mooi klop. Net toe Jakkals nader kom om die hamel te byt, ruik hy iets baie vreemds. O, liewe aarde, maar wat ruik so? Dit ruik nie na 'n skaap nie, dit ruik eerder soos staan Jakkals en wonder wat so kan ruik. Jakkals staan nog so en wonder, toe hy skielik 'n mond vol skerp tande voor hom sien. En voordat hy nog kan roer, staan wagter Wytsbeen bo oor Jakkals. Jakkals skrik so groot, dat hy net daar en dan probeer opspring om weg te hardloop, maar hy kan nie roer nie. Wagter hou hom op die grond met sy sterk pote. Net toe begin die skape onraad merk en begin rondstaan en blær. Hulle blær en blær benoud en het was nie lank nie, toe gaan die lig buite aan. Nou weet Jakkals, hy's in baie groot moeilikheid, want Boer is op pad en Boer het seker sy lang geweer by hom. Wagter, roep Boer van die stoep se kant af. Waarom blaf jy so? Gelukkig kyk Wagter op om te kyk waar Boer is. En toe Wagter opkyk, glip Jakkals vinnig onder Wagter uit, kruip onder deur die kraalhek en hardloop vir 'n vale. Toe Wagter dit sien, spring hy bo op die kraalmuur en agter Jakkals aan. Maar Jakkals was al ver voor hom. En toe Jakkals eers in die groot bos se naaste bosse teen aan Boer se plaas verdwyn, het hy geweet, nou is hy veilig. Gedorie gedoente, hyg Jakkals uit asem. Dit was nou amper. Wie sou ooit kon dink dat Wagter nou in die skaapkraal sou gaan lê? Hy is mos nie 'n skaap nie. Nee wat, in daardie skaapkraal sit ek my voet nie weer nie. Vanaand was ek amper hondekos en dit terwyl ek lus was vir skaapvleis. Ek het baie moeite gedoen om daardie hamel, wat toe nie 'n hamel was nie, op te eet. Ek het selfs vir my mooi wit sokkies en 'n kappie opgesit en moenie eens praat van hierdie walglike kraalmis wat oor my hele lyf is nie. Eeuw, ek moet rivier toe om dit af te was. Geen ordentlike jakkals kan soos 'n skaap ruik nie. Selfs 'n jakkals het sy trots. Jakkals wil net begin afdraf rivier toe, toe hy skielik 'n diep gebrul sommer net hier naby hom hoor. O, goeie, dit is Tian Tier, sê Jakkals, toe hy in Tier se groot oop mond vaskyk. Wat moet ek nou doen? Tian, moenie vir jou laf hou nie. Dis ek, Jakkals, probeer Jakkals wegkom. O, nee, ou mater, jy probeer my flous. Jy's geen jakkals nie, jy is 'n skaap. Kyk jou wit pote en wit kop en ek kan ruik jy's 'n skaap. Jakkals besef dat hy nou in baie groot moeilikheid is en hy sal vinnig aan 'n goeie plan moet dink. As jy die StoriKas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.